Nadat hulle vir Jesus gevangen geneem het, het hulle hom na Pontius Pilatus toe geneem. Hy moes besluit wat moet die mense met Jesus doen. Hy vra toe vir hulle wat het hy verkeerd gedoen en niemand kon regtig vir hom sê nie. Hulle sê hy is die seun van God, sê hulle. Hy het 'n klomp verkeerde goed gedoen en hy maak die mense, hy jok vir die mense, hy vertel vir hulle stories. Pontius Pilatus sê toe, wat wil julle hê moet ek doen? Al die mense daar buiten gestaan en geskree, kruisig hom, kruisig hom, kruisig hom. Maar, elke jaar, met paasfees, laat ek mos iemand vry uit die tronk uit, sê Pontius Pilatus. Moet ek nie vir Jesus vry laat nie? Die mense skree weer, ons soek vir Barabbas, laat vir Barabbas vry, kruisig vir Jesus. En so gee hy toe vir Jesus aan die mense oor en sê, dan kan julle hom maar vat en hom gaan kruisig. Ek was my hande in onskuld. Die soldate het vir Jesus gespot en geterg. Al die mense het geskree en gelag. Hulle het vir hom 'n doringkroon gegee om op te sit. En het vir hom 'n persmantel gegee om aan te trek. Kyk hoe lyk die koning nou, het hulle gesê. Hulle het hom die hele nag deur geslaan en die volgende dag moes hy sy kruis self teen die bult op dra. Het was baie swaar en hy was al baie moeg.